Goeiemôre, dit is maandagoggend 8 Julie 2024 en ek moet vir julle sê die winter is uiteindelik hier. En ja, ek is terug hier op die walle van die groot rivier na 'n paar dae teen die see. Maar kon ek daarom elke dag vir julle nog 'n boodskapie bring? Hierdie week sal ons 'n vol program hardloop. Ek bring dan ook môre aand Dinsdag aan die 9de Julie vir die lede van hierdie kanaal bring ek dan 'n spesiale bosberaad wat dan gaan handel rondom Suid-Afrika se atoomwapens en die politiek daar rondom wat daarmee gebeur het, wat verhoed kon gewees het, sou dit nie vernietig gewees het. En die ander kant van die saak is, het daar iets oorgebly? Nou ja, dit is waaroor ons môre aand om 7:00 op Bosberaad, Dinsdag aand 9 Julie gaan gesels. En verder vanoggend wil ek net 'n paar gedagtes met julle deel. Daar het intussen 'n klomp dinge in die wêreld gebeur en as 'n mens wêreld gebeure wil verstaan, moet jy na die intriges agter die skerms gaan kyk. Nou die eerste groot intrige is natuurlik die hele kwessie rondom die oorlog in Oekraïne en Rusland. Nou ons het nou al van beide kante af die redes daarvoor oorgepraat. Die feit dat die Russiese burgers geteiken was, Rusland het gevoel hulle moet hulle burgers gaan beskerm en uit die aard van die saak het die Weste gesê, maar dit was 'n unprovoked attack en ons weet dit was provoked, maar is daar nie iets agter alles nie? Is daar nie 'n ander rede daarvoor nie? Nou ja, ons weet dat hulle deesdae gebruik hulle lithium vir batterye maak, solar batterye en dan nou ook vir die elektriese voertuie wat daarmee moet loop. En 'n interessante feit wat voor 'n dag gekom het, is dat die Donbas streek, en dis een van die streke, juis die gebied waaroor die gevegte in die ooste van Europa aan die gang is, die grootste neerslagte van lithium word in die Donbas gebied van Oekraïne gevind. So, hoe weet ons wat dan die oorsaak agter alles is? 'N kenner op die gebied van hernubare energie praat daarvan dat daar die wêreld se grootste reserves van lithium in Donbas geleë is. En ons het sien dan ook hulle skat die waarde op 10 tot 12 triljoen dollars. 10 tot 12 triljoen dollars. Dis 'n verskriklike klomp geld. En 'n mens hou jou asem op, omdat Amerika in die omgewing van 200 biljoen dollar alreeds in die oorlog in Oekraïne belê het. En jy vra, is 'n land bereid om soveel geld net weg te gooi sonder enige vergoeding daarvoor, sonder enige om iets daaruit te kry? Gaan dit oor die beskerming van die sogenaamde westerse woke demokrasie? Gaan dit oor 'n ampere woke attack? Gaan dit oor die inwoners van Donbas of gaan dit eintlik oor die lithium neerslaa? Geen wonder, Lindsey Graham sê in Amerika, nou Lindsey Graham is 'n baie bekende lid van die Senaat en dan uit die aard van die sake uitgesproke lid vir die oorlog in Oekraïne, en hy het altyd gesê, dis die beste belegging van geld wat Amerika nog ooit kon maak, was daardie geld, en dit sal 3-dubbel, 4-dubbel na hulle toe terugkom. Maar nou verstaan 'n mens dit, as dit dan gaan rondom
die lithium vir die maak van batterye vir die elektriese voertuie wat die Biden regering so bevorder dat mense dit moet ry. Ons sien dat al die neokoms is hierdie groen energie mal in Amerika, terwyl die wêreld stadig maar seker begin besef dat groen energie kan nie op sy eie funksioneer en die wêreld red nie. Tog moet ons onsself die vraag vra: is daar groter motiverings agter die oorlog in Oekraïne as wat ons sien? Is die mensdom regtig so laag gedaal waar hulle bereid is om soveel lewens op te offer om geld te maak? En die antwoord is waarskynlik ja, want ons sien dit dwars deur die wêreld dat daar geen ag geslaan word op mense se lewensverlies, mense wat doodgaan in oorloë, in aanvalle, bomaanvalle en alles om op die ou einde agter die geld te kom. En daarom die ou gesegde: just follow the money. Just follow the money en uiteindelik sal jy by jou antwoorde uitkom. Nou hierdie is nie van my kant af dat ek sê dis die rede vir die oorlog in Oekraïne nie. Dis net nog 'n rede oor waarom Amerika dit nie wil prysgee nie. Waarom die weste dit nie wil prysgee nie. Want Lindsey Graham het gesê hulle kan nie bekostig dat hierdie lithium in die hande van die Russe beland en dit dan aan China lewer vir die maak van batterye nie. Nou as ons daarom 'n oorlog in die wêreld het, 'n wêreldoorlog oor bronne om batterye mee te vervaardig, dan sê dit nie veel van ons as 'n mensdom nie. In Amerika natuurlik self en dan ons eie pers wat so agter die Joe Biden aan hardloop, wat mense nou al waarsku vir die volle termyn van 4 jaar dat Joe Biden is nie by homself nie, hy's nie in staat om 'n land te regeer nie. Hy vergeet wat hy moet sê, hy sê alles van die teleprompter af. En dan hoor 'n mens dit en jy wil dit nie glo nie, want Joe Biden is dan hierdie goeie president. Tot en met verlede donderdag aand, voorverlede donderdag aand se debat tussen Trump en Biden. En daar het Biden oor sy woorde geval, het gestambel. Hy het vergeet wat hy aan die begin van 'n sin gesê het en dan nie geweet hoe om die sin klaar te maak nie. 'N onsamenhangende gesprek vanaf Joe Biden. En skielik kon die hoofstroommedium in Amerika dit nie meer hanteer nie. En al wat hulle kon gesê het, ja, dit was 'n slegte dag vir Joe Biden gewees, maar Donald Trump het net gestaan en lieg. En wragtig in ons koerante staan dit ook, hy net gestaan en lieg. Nou Donald Trump het die beste ekonomie in jare onder sy bewind gehad. Hy het nie 'n oorlog begin nie. Anders as Joe Biden, Barack Obama, George Bush, almal het oorloë begin op aandrang van hierdie militêre magte, die wapenvervaardigers in Amerika wat daarop aangedring het dat dit moet gebeur. Trump het nie 'n oorlog begin nie. Dalk was dit hoekom hy nie weer geherkies mag word in 2020 nie en hoekom hy ook nie nou herkies kan word nie. Want hy dreig reguit en hy sê wel, hy gaan die oorlog in Oekraïne stop. Dit beteken hy gaan die hulp ontsê aan Oekraïne. Hy gaan Rusland en Oekraïne waarskynlik by die huidige grense, soos dit nou staan, die konfliksituasie wat weerspieël word, dis waarskynlik die ooreenkoms wat hulle sal bereik. En dit beteken dat die lithiumreserwes gaan na Rusland toe. En Trump kan nie toegelaat word om in te kom nie. Maar Biden is 'n paar dae na die presidentsdebat, kandidaatsdebat, is hy toe op 'n 1-tot-1 gesprek met 'n joernalis
wat vooraf gesê is, wat se vra hy vir Biden mag vra, sodat Biden kon voorberei op haar vra. En selfs al het hy geweet wat die vra is, kon hy dit nie behoorlik antwoord nie. Die demokrate in Amerika is in skok. Hulle hardloop in sirkels en mekaar vas en hulle besef daar is 'n kans dat Joe Biden nie eers die huidige president van Amerika kan wees nie, want hy het nie die vermoë om te lei nie. En die vraag is dan op almal se lippe, wie dryf dan die Withuis in Amerika as dit nie Joe Biden is nie? Nou, ons het al gehoor van Sullivan, ons het gehoor van Anthony Blinken, die wapenvervaardigers wat hulle inset te gee, dat die deep state eindelijk Amerika op hierdie stadium bestuur. Want Kamala Harris is ook nie in staat, as 'n politieke aanstelling, is sy nie in staat om te lei nie. So as Joe Biden op hierdie laaste stadium van die verkiesingsjaar gaan uitval, wie gaan hom opvolg? En daar's allerhande spekulasies dat dit Michelle Obama kan wees, selfs Hillary Clinton se naam kom op, maar hulle kan nie eindelijk vir Kamala Harris wegredeneer nie. Maar baie stukkie interessante nuus het die afgelope paar dae begin deurskemer. En dit is die vrou van Joe Biden, sogenaamde Dr. Jill Biden. Sy poseer dan ook op die voorblad van Vogue. Sy het haar eie inspirasies wat daarin duidelik na vore kom. Sy is afgeneem in die presidentse stoel op Air Force One, waar sy deur 'n hoop leers werk. En dan is die onderskrif, ek berei voor vir die G7 beraad. Nie die president nie, ek berei voor, en dis Jill Biden. Sy het haar eie politieke aspirasies en sy wil haar man druk om so ver as moontlik in hierdie verkiesingsveld tog aan te stap en aan te ploeter en te sukkel en die vernedering te ervaar. En die feit dat sy daardie vernedering toelaat, sê vir jou, haar eie politieke aspirasies het die oorhand gekry. En die enigste manier hoe sy ooit daar gaan kom, is as sy sekere demokrate kan ooreen dat sy die Joe Biden beleid gaan voortsit. En dan kan sy dalk die steun kry. Maar ek dink nie die rooi vloed van MAGA Amerika, die Donald Trump stoommasjien, kan meer gestop word deur enige demokraat nie, ongeag wie hy of sy daar is. Maar die Jill Biden hoek is 'n baie interessante een en ek dink ons moet dit dophou, want dit alles speel uiteindelik 'n rol hier op voedselvlak in Suid-Afrika. Maar ons mense moet wakker word, want dit wat ons lees, dit wat ons hoor, dit wat ons sien, is nie die ware prentjie van wat in die wêreld aangaan nie. Ons mense is inherent korrup geraak, dwars deur die wêreld, want godsdiens het by die agterdeur uitgegaan. Dis wokeness, dis alles wat verkeerd is, is reg, alles wat reg is, is verkeerd. Ergens langs die pad moet hierdie wêreld weer skoon gemaak word, soos 'n groot vloed wat kom en al die gemors wegspoel. So sal daar 'n groot vloed oor die aarde moet kom om die wêreld weer te suiwer. Nie net in Suid-Afrika nie, wêreldwyd. En ons gaan maar hier ons deeltjie moet doen in die sin van voorbereid wees om enige uitdagings die hoof te bied. En daarmee skop ons af vir hierdie week. Ek is môreoggend terug by julle. Geniet vanoggend julle kondensmelk, koffie en
Ja, geniet dit en wees dankbaar, selfs vir die koue. Ek sien wit sneeubeelde van Sutherland se wêreld elders en dis maar ook net sprokies mooi. Lekker dag.